Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 2, die groot lotsbesluit in die eindtyd vir 1 tot 7 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 14 en 15. In die nuwe lewende vertaling lees het soos volg. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien. Op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Ek lees weer. En kyk, ek het 'n wit wolk gesien en op die wolk het iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N ander engel het uit die tempel tevoorskyn gekom en met 'n kragtige stem geroep na hom wat op die wolk sit. Steek u sekel in en oes, want die uur het aangebreek om te oes. Die oes van die aarde is ryp. Openbaring 14 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om u woord te open en daaruit te leer. O Gees van God, asseblief, maak u woord in ons open. Help ons om te verstaan in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons les. Ons is weer vandag vereer met die bystand van leraar Kerk Baxter vir vandag se les. Leraar, baie dankie dat leraar weer saam met ons gesels. David, wanneer ek voorberei vir hierdie lesse, leer 'n mens altyd ietsie wat ek vir myself moet gebruik en daarvoor 'n voorreg. Amen. Baie dankie leraar. Ons is vandag by Woensdag 5 April, die oorwinnaarskroon. Nou, soos ons al reeds gesien het, beskryf Johannes Jesus as die seun van die mens. En dan sê hy ook in Openbaring 14 vers 14 van Jesus, hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. Nou, die oorspronklike Griekse woord vir kroon hierso is stephanon. En hierdie Stephanon of Stephanos kroon is 'n oorwinningskroon. Dit was 'n loerier krans wat die atletiekspelers ontvang het wanneer hulle gewen het. Dit was dan nou hierdie Stephanos kroon. Dit is 'n erekroon, 'n teken van roem en oorwinning. Maar op 'n stadium het Jesus 'n doringkroon op sy hoof gehad, wat 'n teken van skande en bespotting was. Hy was deur ander mense verag en vertrap gewees. Hy was uitgekruit, verneder, laat op hom gespoeg, hom geslaan, hom gegeesel. Toch sien ons Jesus kom weer terug aarde toe, die keer as koning van die konings en Here van die Here. Die les vra ons moet kyk na Openbaring 14 vers 15 en Markus 4 vers 26 tot 29. Dan vra dit watter ooreenkomste sien jy tussen die twee? Waaroor handel beide? Nou Openbaring 14 vers 15 lees en 'n ander engel het uit die tempel gekom en met 'n groot stem geroep na hom wat op die wolk sit. Slaan u sekel in en maai, want die uur het vir u gekom om te maai, omdat die oes van die aarde oorryp geword het. En dan Markus 4, 26 tot 29, en hy het gesê, soos die koninkryk van God, soos wanneer 'n mens die saad in die grond gooi, en hy gaan slaap en staan op, nag en dag, en die saad spruit uit en word groot. Hoe? Weet hy self nie. Want vanself bring die aarde vrug voort, eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volle koring in die aar. En wanneer die vrug dit toelaat, steek hy die sekel dadelik in, omdat die oes daar is. Nou leraar, watter ooreenkomste sien ons nou tussen hierdie twee gedeeltes? Waaroor gaan dit? Waarvan praat dit hierso? So, daar is 'n oes om die oorwinnaars kroon te kry. Oké, okay. Party mense glo een keer gered, altyd gered, en ander mense glo in universalisme, dat almal gaan gered word, oké, okay. Maar die kaf gaan van die koring geskei word. Amen. Het sê, die laaste paragraaf op hy stuk sê, die ryp wording is wanneer die groen koring in goue graan verander het, dit dui op diegene wat deur genade getransformeer is, wat liefde, die wat liefde as sal dryfveer het en wat tot eer van Jesus se naam in pas met sy gebooie leef. Die sulkes het nou Christus se
ingesteldheid, die dinge wat hy begeer, begeer hulle ook. So ons begeer om soos hom te wees. Ons begeer om 'n koringkie te wees en nie 'n kaf te wees wat net sê, man, ek gaan my net niks verbeter nie. Amen. Die lesie haal die gelykenisse van Christus hierso aan. Bladsy 65 en 66. Ek wil graag vir ons lees. Dit sê die saadjie wat opkom, versinne beeld die begin van 'n mens se geestelike lewe. Terwyl die saailing se groei 'n pragtige simbool vir die gelowige se toename in die geloof is. Die geloofslewe stem dus ooreen met die natuur. Sonder groei is die lewe nie moontlik nie. Die saailing moet een van twee dinge doen, groei of doodgaan. Hierdie groei is ongesiens en geleidloos, doch volgehoue. Die Christelike lewe werk ook so. In elke opeenvolgende ontwikkelingsfase kan 'n mens se lewe volmaak wees, maar eers wanneer God se plan met jou lewe aktief deel van die prentjie word, is vordering moontlik. Heiligmaking is 'n lewenstaak. Ons kry al meer geleenthede sodat die omvang van ons geloofsbelewenis vergroot en ons kennis vermeerder. Dis nou uit die gelykenisse van Christus bladsy 65 66. Dit is so mooi gestel daarso. Die vraag wat hulle dan nou vra in die vraag die in die, aan die einde van die dag, sê hulle ons moet weer kyk na hierdie aanhaling wat die geskryf is wat sê in elke opeenvolgende ontwikkelingsfase kan 'n mens se lewe volmaak wees. Nou verstaan jy wat sy bedoel en aggenome die ooglopende foute en karaktergebreke waarmee elkeen van ons op hierdie tydstip te kamp het. Wat bedoel sy daar, leraar? Ek het effens gestruikel met die antwoorde en ek dink daar is 'n hele paar antwoorde hierso. Maar wat ek hierso geskryf het is, God sal deur ons foute sal hy lei. Ok? En hierdie proses sal ons bring tot oorwinning. Amen. Ek maak altyd die vergelyking, ek is baie lief vir suurlemoene. As enig iemand vir my ooit 'n geskenk wil gee, suurlemoene, in die hemel, op 'n nuwe aarde, gaan ek 'n hele groot boord van suurlemoenbome hê, as die Here dit so toelaat. Maar, as 'n mens kyk na 'n suurlemoenboom, 'n suurlemoenboom se vrugte, die suurlemoen vat baie lank om ryp te word. En wanneer hulle ryp is, sal jy sien, daar is van hulle wat goudgeel is, en daar is ander wat nog grasgroen is, nog klein is. En so is dit nie net met elke gelowige wat in die gemeente is nie, want elkeen dra nie op dieselfde tyd dieselfde vrugte nie, maar so is dit in my persoonlike lewe ook. Maar die stadium waar ek is op daardie tydstip, solank as wat ek bly groei, is ek op die regte plek. Ek is miskien nie volmaak nie, daar is nog dinge wat aan my gewerk moet word, maar dit beteken nie, omdat al my vrugte nie ryp is nie, moet ek nie moed verloor en is 'n verlore saak nie. En ek dink dit is wat vir my so mooi uitbring hierso wat sê, in elke opeenvolgende ontwikkelingsfase kan 'n mens se lewe volmaak wees. En dit is vir my so mooi. Ek wil ook net daar byvoeg. Ek hoor baie mense, jy weet hierdie prentjie versies wat jy op die WhatsApp en so kry, amper asof Jesus het 'n klip in jou pad gerol om jou te toets of dat jy oor dit moes val en al hierdie klas van goed. Ek het regtig 'n probleem met daai. Okay? Jesus weet dat daar 'n klip daar is. Hy het dit nie in die pad gerol nie, heel moontlik Satan, maar God sal die geleentheid gebruik om jou tot volmaking te bring. En as jy net elke dag luister vir hy gees en doen met wat die Heilige Gees vir jou sê, met die klip in die pad, dan gaan jy tot volmaking en groeiing in jou proces, gaan jy recht kry. Amen, amen. Sal jy daar vir ons afsluit met gebed? So Vader Here, baie dankie dat jy vir ons lei, Here, om volmaak te wees. Om dit meer te verstaan, gaan ons baie daaroor moet studeer en verstaan. Maar, Here, in sekere areas van ons lewe gaan U ons tot volmaakheid bring, sodat ons U koninkryk kan sien. Here, help ons om 'n oorwinningskroon te kry. In Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie, leraar. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het weer eens vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.